Wil nou net so staan dat ons, ja. Roy gaan nog dalk nie vanaand nie, maar môreoggend vir ons vertel rondom die hele operasie, hoe dit plaasgevind het. Maar in kort, as julle in daardie rigting kyk, dis waar vanaf die helikopters gekom het. En so ongeveer 200 meter van hier af het die RPG-7 die helikopter getref. Hy het die vlieënier van skuins agteraf getref. So die ontploffing het onmiddellik die masjien buite aksie gestel. Die pilot is gedood en daar was onmiddellike brand aan boord. En toe het hy hier vasgevlieg in die grond. Een van die ander helikopters het toe naby kom land en ouens laat inbeweeg hierna toe om te gaan kyk of hier moontlikheid van oorlewendes kan wees. Dit het nie niks gevind nie. Later het hulle die Canberras ingestuur om die plek te kom bom om die Puma se identifikasie nommers, whatever, te vernietig sodat die wêreld nie fotobewyse daarvan kry van die Suid-Afrikaanse betrokkenheid nie. En nou ja, daar was 17 mense aan boord waarvan 3 Suid-Afrikaners was, Paul Velleman, dan Nigel Osborne en dan Dick Retief wat die vlug sergeant was, en dan die ander lede was almal van die Rhodesiese weermag en die meeste van hulle was van die Rhodesiese Light Infantry en dan 'n klomp van hulle sappers wat aan boord was, waarskynlik om myne te lig waar dit nodig is. So ek gaan nou vinnig net hierdie seremonietjie lees, hulle name. Dis belangrik dat ons onthou wat gebeur het. Diep in ons harte kan dra, want die lewens wat ons vandag lei, in 'n groot mate is te danke aan hulle opoffering. Maar ons het ook 'n verantwoordelikheid om op die ou einde te help dat hulle nagedagtenis bly voortlewe. Dat hulle kinders en nageslag hulle ook met eer kan onthou. Want ek dink daardie kinders sal waarskynlik almal graag hier 'n draai wil maak, hier kom staan en op hierdie manier verewig ons hulle herinneringe. So ek gaan hier deur 'n roll of honor om dit so uit te lees. Kaptein Johannes Martinus de Plooy, 1 Rhodesiese Light Infantry, Kaptein Charles David Small, ingenieur, tweede luitenant Bruce Fraser Burns, ingenieur, sergeant Michael Allen Jones, ingenieur, dan korporaal Leroy Duberly, ingenieur, korporaal Gordon Hughes Fry, 1 Rhodesiese Ligte Infantry, Lance Corporal Peter Fox, ingenieur, Trooper Jacobus Alwyn Briel, Rhodesian Light Infantry, Trooper Aiden James Coleman, Rhodesian Light Infantry, Trooper Mark Jeremy Crow, Rhodesian Light Infantry, Trooper Brian Louis Enslin, Rhodesia Light Infantry, Trooper Stephen Eric King, Rhodesian Light Infantry, Trooper Colin Graham Nessum, Rhodesian Light Infantry, Trooper David Rex Prosser, Rhodesian Light Infantry, Kaptein Paul Velleman, Suid-Afrikaanse Lugmag, Luitenant Nigel Osborne, Suid-Afrikaanse Lugmag en dan vlugsergeant Dick Retief. Vir die wat hulle geken het, sal hulle altyd in hulle geheue onthou soos die dag voordat hulle hier gesterf het. They shall not grow old, as we that are left grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. With the going down of the sun, We will remember them. We will remember them. Kom. We will remember them. Hulle sal altyd daai jong gesig wees. Nooit oud geword nie. Ek gaan nie vir Herman onthou as 'n jong laaitie van 18, 19 nie. Ek gaan onthou hoe hy nou lyk. En dis vir my so gepas oor hierdie "Age shall not weary them, nor do the years condemn." Bia? Sorry. Af. We will remember them. Baie dankie, mense. Julle kan nog so 'n bietjie rondhang as julle wil, so vir 'n oomblik of twee. Ja, hartseer is altyd die families wat agtergebly het.